Goeiemôre my boetie en sissa, wees gegroet in die wonderlike naam van Jesus op hierdie geseënde donderdagoggend en baie dankie dat ek die voorreg het om vir julle te kan bid vanoggend. Aan God alle eer, lof en heerlikheid vir 'n nuwe dag wat in ons lewens toegevoeg is. Vader, ek kom na U toe in die lieflike naam van Jesus. Baie, baie dankie, Here, vir nog 'n dag wat voorlê, vir nog 'n dag in ons lewens toegevoeg. Dankie dat U ons beskerm het hierdie nag. Dankie dat U ons deurgedra het en dat ons gespaar is om hierdie nuwe dag te betree. Vader, ek bid vir my boetie en sissa by die werk. Ek bid dat U vir hulle asseblief sal seën daar by die werk. Ek bid dat hulle vol moed sal wees vir dit wat voorlê, positiwiteit sal hê. Liewe Here, om die negatiewe te oorheers. Ek bid, Vader, dat hulle wysheid sal hê in hulle werk en ek bid, liewe Here, vir voorspoed in Jesus naam. Mag hulle dag suksesvol wees in die kosbare naam. Vir my boetie en sissa by die huis bid ek, Here, dit wat hulle hande vind om te doen, klein of groot, binne die huis of buite die huis, bid ek, Here, dat dit geseënd sal wees, dat dit sal vrug dra en, liewe Here, dat hulle U goedheid en guns in hulle lewe sal ervaar en dat dit wat hulle doen tot verheerliking van U naam sal wees en stigtend van hulle self in Jesus naam. Vader, vir my boetie en sissa wat nou kan gaan slaap na laasnag se werk. Ek bid, liewe Here, om vir hulle asseblief te vul met kalmte. Mag hulle rustigheid hê wanneer hulle slaap, sodat hulle verfris en versterk sal wees vir vanaand se skof wat weer voorlê in Jesus Christus naam. Vader, ek bring elke boetie en sissa voor U vanoggend wat 'n gebed nodig het, Here, vir nuwe moed. En ek dink spesiaalik aan Tannie Ronel. Liewe Here, ek bid in Jesus naam, raak vir haar en elke ander persoon aan, liewe Here, wat voel alles raak te erg, alles is te veel en hulle weet nie meer hoe om dit te hanteer nie. Ek bid, Here, dat hulle na U toe kom, want U sê vir ons, kom na my toe, almal wat vermoeid en belas is, en ek sal vir julle rus gee. Mag Tannie Ronel en elke ander persoon na U toe kom, sodat U vir hulle rus kan gee, dat U hulle juk op U kan neem, in Jesus naam. Ek bid dat daar 'n absolute vrede sal heers in hulle harte, want Here, U gee vir ons vrede wat alle verstand te bowe gaan, en mag daar weer 'n vreugde in hulle hart gekweek word, in Jesus Christus naam. Vader, ek bid, alles wat veroorsaak dat hulle vermoeid en belas is, dat dit so ver van hulle verwyder sal word soos die ooste van die weste, in Jesus naam. Dat hulle skoon gewas sal word van al hierdie onnodige verdrukking en beproewing in Jesus Christus naam. Vader, ek bid, beskerm asseblief my boetie en sissa vandag, en ek vra dat U elkeen sal veilig hou waar hulle self bevind. Asseblief, Vader, dit bid ek gelowiglik in die kosbare naam van Jesus Christus. Amen en amen. My boetie en sissa, julle moet 'n wonderlike dag verder hê. Kyk asseblief mooi na julleself en natuurlik as dit die Here se wil is, bid ek vanaand weer vir julle. Tot dan, mooi bly almal. Totsiens.